Goeiedag, ons is in week 6 of gedeelte 6, parasha 6 wat beteken gedeelte. En die weekse gedeelte word genoem Toldat, wat beteken geskiedenis. En vandag gaan ons bietjie praat oor Jakob as 'n sinnebeeld van woordgehoorsaamheid en Esau as 'n sinnebeeld van woordloosheid. So ons het gesien, Jakob is 'n sinnebeeld van die woordgehoorsame nageslag en Esau is 'n sinnebeeld van woordloosheid of woordongehoorsaamheid. Want Esau se selfversekerheid het die deur oopgemaak vir oneerbiedigheid en wêreldsheid. Hierdie toestand was ook by die huis van Israel tydens die profetiese bediening van Maleagi aanwesig. So ons lees dat dieselfde gesindheid ook by sommige mense in Yeshua se tyd aanwesig was. Ja, in Matteus 3 vers 7 tot 12 sê Johannes, maar toe hy baie van die fariseërs en die sadduseërs na sy doop sien kom, sê hy vir hulle, ander geslag, wie het julle aangewys om te vlug vir die troon wat aan die kom is? Dra dan die vrugte wat by die bekering pas en moenie dink om by jouself te sê, ons het Abraham as vader nie, want ek sê vir julle dat God mag het om uit die klippe kinders van Abraham op te wek. Maar die byl lê ook teen die wortel van die bome. Elke boom wat geen goeie vrugte dra nie, word uitgekap en in die vuur gegooi. Ek doop julle wel met water tot bekering, maar hy wat na my kom is sterker as ek, wie se skoene ek nie waardig is om te dra nie. Hy sal julle doop met die Heilige Gees en met vuur. Sy skop is in sy hand en hy sal sy dorvloer deur en deur skoonmaak en sy koring in die skuur saambring, maar die kaf sal hy met onuitblusbare vuur verbrand. So ons weet ook dat hierdie gesindheid en toestand aan die einde van dae aanwesig sal wees. Soos Yeshua se woorde aan die gemeente in Efesië en Laodicea dit ook duidelik maak in Openbaring 2 vers 4 tot 5, waar daar staan en ken jou werke dat jy nie koud is en ook nie warm nie. Was jy tog maar koud of warm, maar nou omdat jy lou is en nie koud of warm nie, sal ek jou uit my mond spuug. So in die dae van Maleagi het Israel se geestelike welsyn verval tot agterloosigheid en oppervlakkigheid. Israel se liefde vir Abba Vader het lou warm geword, het afgekoel. Hulle bedoelings was sekerlik nog opreg, maar hulle het blind geword vir die ware betekenis van liefde vir Abba Vader, naamlik om nougeset gehoorsaam te leef aan sy onderrig en instruksies. Lou liefde en goeie bedoelings is nie simptome van geestelike lou liefde en goeie bedoelings is die simptome van geestelike siekte waarvoor ons almal vatbaar is. Die mense goeie bedoelings kan nooit ooit 'n plaasvervanger vir gehoorsaamheid aan Abba Vader wees nie. Dit is die les wat beide Saul en Dawid onder meer geleer het. Hierdie les geld ook vir elkeen van ons vandag, naamlik dat Abba Vader ons Vader gehoorsaamheid vereis en nie goeie bedoelings nie. Onthou, nadat Saul as koning gesalf is, het hy in 'n opdrag van Abba Vader gegaan om die Amalekiete te verslaan. Wie is die Amalekiete nou weer? Die Amalekiete kom van Amalek af, wat die kleinkind was van Esau. Nogal heel toevallig is dit nie. Die Amalekiete kom van Amalek af, wat die kleinkind was van Esau, wie se selfversekerheid en eie sinnigheid ook die deur oopgemaak het vir oneerbiedigheid en wêreldsheid. En Abba Vader haat dit. Amalek is dan ook vandag 'n voorstelling vir ons van die inwonende sondige natuur, hierdie eie ek, hierdie eie sinnigheid wat oorwin moet word. So Abba Vader het duidelik aan Saul opdrag gegee om al die Amalekiete dood te maak en alles te vernietig. En hoor gou weer, Saul mag niemand se lewe gespaar het nie en ook geen oorlogsbuit geneem het nie, want Abba Vader het beveel dat Saul alles met die banvloek moet tref. 1 Samuel 15 vers 1 tot 3. En na die oorwinning het Saul egter vir koning Agag
van die Amalekiete gespaar en die beeste van die kleinvee, beeste en skape, as ook alles wat van waarde was geneem. 1 Samuel 15 vers 4 tot 9 kan je dit lees. So Abba Vader het toe deur die mond van Samuel vir Saul geconfronteer met die woorden: waarom het jy dan niet naar die stem van Abba Vader geluister nie en op die byt afgestorm en gedoen? Hoekom het jy gedoen wat verkeerd is in die oor van Abba Vader? Dit sien ons in 1 Samuel 15 vers 19. En Saul se verweer was echter dat die bedoeling was om die beeste van die bangoed as offer aan Abba Vader op Gilgal te brengen. En daarop het Samuel vir Saul geantwoord in 1 Samuel 15 vers 22 tot 24. Daarop sê Samuel: het die Heere beha in brandoffers en slagoffers, soos in gehoorzaamheid aan die stem van Yahweh? Kijk, om gehoorzaam te wees is beter as een slagoffer. Om te luister beter as die vet van ramme. Want wederstrewigheid is een sonde van waarseerij en eiesinnigheid is afgoderij in beeldedienst. Omdat jy die woord van Yahweh verwerp het, het hy jou as koning verwerp. En toe sê Saul vir Samuel: ek het gesondig, omdat ek die bevel van Yahweh en die woorde oortree het, want ek was bevrees vir die manskappe en het na hulle geluister. Met andere woorden, Saul se goeie bedoelings het nie opgemaak vir sy ongehoorzaamheid nie. Net so, my en jou goeie bedoelings om Abba Vader se woord te ongehoorzaam kan nie opmaak. Kan nie opmaak van ongehoorzaamheid nie. Ongehoorzaamheid aan Abba Vader is sonde en bring oordeel. Inteendeel, weens Saul se ongehoorzaamheid was hy sy koningskap kwyt. En hoe makkelijk kan ons ook met goeie bedoelings probeer om gehoorzaamheid te vermy? Dink daaroor. Hoeveel seëninge is ons nie ook dalk al kwyt weens ongehoorzaamheid nie? Het jy jouself hierdie vraag al gevra? Let wel, daar is een verskil om te doen wat veilig is en wat reg is. Daar is een verskil om dinge te doen met goeie bedoelings en daar is een verskil om dinge te doen in gehoorzaamheid. Jy sien, om met integriteit te leven is om met die woord van Abba Vader in jou hart te wandel. In totale gehoorzaamheid, totdat het een lig op jou pad en een lamp aan jou voet sal wees. So in Maleagi 1 vers 2 tot 3 staan: ek het jou lief gehad, sê Yahweh, nogtans vra julle, waarin het jy ons lief gehad? Is Esau nie die broer van Jacob nie? Spreek Yahweh, toch het ek Jacob lief gehad, maar Esau het ek gehad en sy gebergte een wildernis gemaakt en sy erfdeel aan die jakkelse van die woestijn prijs gegee. Huh? Die woord sê, Abba Vader het Esau gehaat. So die vraag is, hoe kan een God van liefde iemand haat, wat homself, wat hy self geskaap het? Hoe kan een God van liefde iemand haat, wat hy self geskaap het? Hoor gou ook, wat sê Yeshua in Lukas 14 vers 26? Yeshua sê, as iemand na my toe kom en hy haat nie sy vader en moeder en vrou en kinders en broers en sisters, ja, selfs ook sy eie lewe nie, kan hy my disipel nie wees nie. Jo, kan ek dit herhaal? Yeshua sê, as iemand na my toe kom en hy haat nie sy vader en moeder en vrou en kinders en broers en sisters, ja, selfs ook sy eie lewe nie, kan hy my disipel nie wees nie. Kan jy glo wat Yeshua in hierdie vers sê? As jy nie jou pa en jou ma haat nie, en jy haat nie jou man of jou vrou of jou kinders nie, en jy haat nie jou broers en sisters nie, is jy nie werd om 'n disipel te wees nie? Ek meen, hoe is dit moontlik? Want sê Abba Vader se woord nie, in Eksodus 20 vers 12, eer jou vader en jou moeder nie. Wat beteken die dan? Jy die woordkie, as jy gaan kyk na die woordkie haat, is dit een van daardie woorde wat ons moet gaan dieper soek, wat die betekenis is in Hebreeus, en kyk wat Abba Vader ons wil leer. Want hoe gaan ons weet wat Abba Vader hier vir ons wil leer, as ek en jy nie gaan kyk na die Hebreeuse ingesteldheid nie? Om het te verstaan moet ons gaan kyk wat beteken die woordkie haat in Hebreeuus. Vandag in ons samenleving word die woordkie haat sommer so vrylik gebruik. Ek haat wat met my gebeur het toe ek
klein was. Ek haat die werk van die vijand wat hy die hele tijd in my man en my vrou of in my kind se lewe doen. Ek haat die vijand met die passie en ek haat, sommige mense sê, ek haat spookasem, ek haat beet. En dis nie heeltemal dieselfde in Hebreeus nie. Maar ek gebruik die woord vir al twee, of ek hoor my seentjie, my jongste seun wat sê, ek haat skool. Nou die eerste vraag wat ons onsself moet vra is, het Abba Vader die vermoë om te haat, as die woord sê hy is liefde? Die woordjie haat is een van die woorde in die woord wat die verkeerdste vertaal is van allemaal. Want hy word soms so vrylik gebruik, want ek haat alles van sonde tot beet. Jy sien, daar is soveel woorde wat vertaal word as haat. In Hebreeus is daar hierdie klomp woordjies wat elkeen iets anders beteken en gaan kyk jy na een van die woorde wat vertaal word as haat, is dit die Hebreeuse woordjie syn. S-A-N-E, syn. Syn beteken die teenoorgestelde as liefde. Not to choose, not to prefer, not to select. En dan die aksie daarvan is not to devote. Maar een ding wat ons moet verstaan as ons gaan kyk na die Hebreeuse konsep is dat haat nie 'n konsep op sy eie is nie. Haat is nie 'n aksie op sy eie nie. Haat is altyd 'n reaksie. Want ek kan nie net vandag opstaan en besluit, vandag gaan ek hierdie persoon haat nie. Dit is altyd 'n reaksie van hierdie persoon, of iets wat die persoon gedoen het, wat ek sê, weet jy wat, nee wat, nou ontwikkel ek hierdie haat hier binnen in my, en in my emoties. Aan die ander kant, die woord vir liefde in Hebreeus is ahav, wat begin met 'n besluit in toewyding. Hierdie keuse en voorkeur, met toewyding. Liefde is iets van my kant af. Haat vereis afstand. Haat lei jou om afstand te doen. Daar is 'n reaksie. So as ons kyk na Maleagi 1 vers 2 tot 3, sê Abba Vader, Jakob het ek lief gehad, Esau het ek gehaat. Met ander woorde, Abba Vader sê, ek het Jakob gekies en nie vir Esau gekies nie, want Esau, hoekom? Want Esau het sy eersgeborene reg verag. Hy het gekies om nie homself toe te wy aan my nie. En Esau het my weggestoot en daarom kies ek nie vir Esau nie. Abba Vader sê, Esau het dit wat ek wou doen om hom te kies, het hy onmoontlik gemaak, want hy het my verag. Kan jy hierdie prentjie sien? En dit bring ons by wat Yeshua sê in Lukas 14 vers 26 wat sê, as jy nie jou pa en jou ma haat nie, en jy haat nie jou man of jou vrou of jou kinders nie, en jy haat nie jou broers en jou susters nie, is jy nie werd om my disipel te wees nie. Het maak perfect sin, as jy in die Hebreeus kyk, want dan, wat dan vir ons eintlik sal sê, if you do not prefer me, as Abba Vader wil sê, if you do not prefer me, choose me above your father and mother, you're not worthy to be my disciple. As jy na die Afrikaans gaan kyk, my ma haat, my pa haat, my boetie haat, as jy die Hebreeuse konsep verstaan, dan maak het sin, dan is dit van Abba Vader wat sê, Rolf, jy het die besluit en die keuse gemaak om met my toegewyd, my lief te hê en my disipel te wees. Jy moet my dan kies bo enige iets, bo jou pa, jou ma, jou boetie, jou sussie, jou vrou, jou man, jou kinders. Inteendeel bo enige iets. First seek the kingdom of God. Ok, maar hoe verduidelik mense hierdie konsep van Baba Vader se woord sê in Exodus 20 vers 12, eer jou vader en jou moeder. En hier sê hy, haat jou pa en jou ma, of do not prefer them, do not choose them. Hoe kom hierdie twee dan by mekaar? Want as jy gaan kyk na Exodus 20 vers 12 waar daar staan, honor your father and your mother, is onder die Hebreeuse woordjie kabat. Kabat beteken glory, honor. Dit beteken die whitenessness, die gewig. Met ander woorde, ek moet 'n gewig sit. Ek moet 'n groot gewig sit aan dit wat my pa en my ma, die rol wat hulle in my lewe speel. Maar, hoor gegou, hoe amazing sit Abba Vader hierdie by mekaar. Dis wat my pa en ma my lewe is. Dit wat my pa en my ma my lewe is, moet ek eer
En die rol wat hulle in my lewe speel, moet 'n gewigtige rol wees, kabat. Maar ek moet Abba Vader kies bo hulle. Net so in huwelik. Jy sien, vandag is daar mans wat vir hulle seun sê, seun, jy is nou 15, jy moet 'n man word, en ek gaan vir ons elkeen 'n prostituut kry, want is tyd dat jy nou 'n man word. Dan kan die seun sê, papa, die woord van Abba Vader sê, ek moet die eer, en ek moet 'n gewig insit wat jy sê, papa, maar ek kies Abba Vader se woord wat sê nee. Met ander woorde, wat Yeshua eintlik vir ons sê in Lukas 14 is, jy haat enige alternatief vir Abba Vader se woord. Jy sluit geen kompromie nie. Ek en jy kies nie enige alternatief bo Abba Vader se woord nie. Maak nie saak van waar af dit kom nie. Met ander woorde, vrou, jy moet ook 'n gewig insit deur onderdanig aan jou man te wees. Kies jy dalk om onderdanig te wees aan jou man bo jou liefde en toegewydheid aan Abba Vader? En Abba Vader sê nee. Nou maak dit ook sin hoekom die disippels alles net gelos het en Yeshua gevolg het, nê? Geen kompromie bo Abba Vader se woord nie. Johannes 1 vers 14 sê, en die woord het vlees geword en het onder ons gewoon en ons het sy heerlikheid aanskou, 'n heerlikheid soos van die enige geborene wat van die Vader kom, vol van genade en waarheid. Yeshua is die woord wat lewendig geword het, en dan sê Yeshua ook in Matteus 10 vers 37 tot 38, wie vader of moeder bo my liefhet, is my nie waardig nie. En wie seun of dogter bo my liefhet, is my nie waardig nie. En wie sy kruis nie neem en agter my volg nie, is my nie waardig nie. Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader, dankie vir U woord. Skepper van my hart, ek loof en ek prys U. Leer my om, Abba, dat niks meer gewig sal dra as my liefde vir U en U woord nie. Ek wil U woord gehoorsaam wees. Maak my U disipel en leer my net U waarheid. Ek smag en dors na meer en meer van U lewende water, U verborge manna. Vader, leer my om nie kompromie met die wêreld te sluit nie, maar om te staan op U woord soos Noag. Vader, ek is so lief vir U. Geef my wysheid en insig asseblief, Abba, en meer en meer van U. Leer my U karakter. Ek bid dit alles in Yeshua, Hamaseach se naam, die seun van Yahweh. Amen. Shalom. Goeiedag, tabernakelskind van Abba. As jy weekliks hierdie preke wil ontvang, gaan volg ons Facebookblad en ons YouTube kanaal en jy sal dit weekliks kry. Mag jy 'n shalom dag hê. Shalom.